Skurke beter in die tronk wees. Hallo Gary. Hallo Walter. Is jullie gereed voor die parade? Kom ons gaan dan. Hoera! Wat maak jy, Zytron? Rodeo en Booster gaan binnenkort hier wees. Jy staan nie 'n kans nie. Rodeo, Booster, Zytron het nou net weggehardloop. Vinnig, dit is tyd om saam te smelt. Yay, 'n parade. So lekker om jou te sien, Robo. Kom ons vind vir Zytron. Hy moet ergens wees. Wel, hy moet ergens anders wees. Wel, dit sal perfek wees vir die partytjie. Dit was 'n lokval. Jy gaan nie wegkom hiermee nie, Zytron. Kyk, hier. Gary, wat het gebeur? Wie is onder die spooklaken? Gary, was dit jy? Daar is nog tyd om Zytron te vind. Kom ons gaan. Vinniger, Robo, vinniger. Wow, ongelooflik, Robo. Met wie gaan jy die keer saamsmelt? Goeie verdediging. You can run, but you can't hide, Zytron. Vang hom, Robo. Oh.
move, Robo. Jy is 'n superheld. Jy verdien daardie pastei, Robo. Selfs jy, Zaytron.